hoor hierdie week, kyk ons uit die lesse in die lewe van Petrus en joh, wat 'n amazing, amazing man was Petrus gewees nie. Wat 'n mooi lesse leer ons nie van hom af nie. Een van die mooiste lesse is, ons weet, Petrus het 'n bietjie droog gemaak. Hy het Jesus verloon. En hy is op hierdie plek, hy is op hierdie guilt trip, hy is op hierdie skuldige gewete plek in sy lewe. En wat doen hy? Hy gaan maar terug na wat hy altyd gedoen het, hy gaan vang vis. Hy gaan vang vis, ons het bietjie vroeër in die week geluister toe God hom geroep het, maar hy is terug, hy is weg van alles af, hy is weg van die plan wat God vir hom het, hy is besig om vis te vang. Maar kyk wat gebeur hier in Johannes 21 vers 3 tot 4. En Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan vis vang. Hulle sê vir hom, ons gaan ook saam met jou. Hulle het in die skuit gaan klim en daardie nag niks gevang. Net na dagbreek het Jesus daar op die strand gestaan, maar sy disippels was nie daarvan bewus dat hy is nie. Hoor mooi, Petrus stap weg van sy roeping af. Hy stap weg en maak vir foute. Hy is op sy eie mission, as ek dit so kan uitdruk. Maar op 'n dag, terwyl hy weggestap het, daar stap God na hom toe. Wat is die les ek jou vandag wil gee? God soek jou altyd uit. God gaan jou nie los nie. God gaan jou nie eenkant sit. Hy gaan jou altyd kom soek. Al het jy foute gemaak, al het jy weggestap van hom af, al het jy weggestap van jou roeping af, God soek altyd na jou. Hy het 'n plan vir jou, hy het 'n droom vir jou. Hy het vir Petrus gaan soek by die op die strand. Hy het hom gaan soek by vis vang, want hy wou hom herstel in die posisie wat hy van gehad het. Dalk vandag het jy weggeloop. Dalk het vandag bietjie jou eie rigting gevolg. Weet dit vandag. Met hierdie boodskap, God soek nog na jou. He leaves the 99 to search for the one. Jy is daai een.